Ek kan dit weer vir jou kry. Nee, Amelie, moenie vir jou simpel hou nie. Dis 'n moeë poffer. So sy sal nou By mekaar. By mekaar gewees. Ja, net gekrap. Sy bly vir so tydjie so by hulle en dan druk sy hulle en dan seil hulle hulle self droog. Maar nou kom julle en steur, sy kan vir tot 2 weke die ander kleintjies nog binne inhou tot die omstandighede veilig is. Sy het 'n vraag. Nee, Sam. Hulle gee mos lewende geboorte, maar dis nie 'n soogdier nie. Ja. Hoe werk dit? So hulle drink nie in die maan nie. By hulle noem mense dit ovoviviparous. Ah, okay. So 150 dae terug het die mannetjie en wyfie na die winter 'n paar dae later uit binne in die maan. Ah, Skei sy het okay. uit. En dan skei sy doppe uit. So dit is eintlik binne in 'n eier, maar binne in haar lyf. Dis ja. Ja. En hulle breek dit dan net oop en dan skei sy net die babatjies uit. Ek sommer reg kry. Hoeveel babatjies is hier? 7. Ek wil Papa. Die mense het so lank die 'n pofadder gevang en toe hulle vir my die slang kom wys, toe is hier sommer 7 pofadders. Babietjie? Mama. Sy is so rustig. As julle nie haal moet langs en hou 20. 18 na 20 cm. Sy het hulle lank binne gehou. Gewoonlik is hulle so 12 cm. Hierdie kamera neem blerrie mooi. Dis nie GoPro nie. né? Is 'n DJI Osmo. Is 'n bietjie baie beter as GoPro. Het 3 speakers Jo. en jy kan hom maar in die water druk. Nice. Hierdie case is maar net om so om vertical op 'n stokkie te wees. Yes. Kyk hy neusgate van die ma. Hoe lê hulle op haar, né? Hulle en die rinkels. En 'n Gaboon viper. Maar hierdie is mos nou pofadders. Kan jy voel of daar nog eiers in is? Wie kyk jy aan die slange vol? Okay, ek het gesien. Die grootste slang is van. Ag, julle kyk hoe groot vet is die enetjie. En hulle is 'n muis wat gebore raak het 'n week se melkvoorraad klaar binne in sy pens. 'n Voeltjie het dooier, 'n dooiersak. Hulle ook. Ja. Maar so hoe lank sal hulle gaan voor hulle op die jag gaan? Kyk hier, 'n wilde pofadder wat soos daai ma se size wat in die veld lê, kan vir tot 6 maande niks eet nie. Dan kom maar 'n muis verby en eet 'n muis. Dan kom oor 6 maande weer 'n muis. Sy vrekkie, hulle bou reserves op vir daai dag. As daar nie baie is nie. 1 2 3 4 5 6 7. O, Ah, so, saam met die ma 8. dan weet wat hy doen, dis sy werk. Ja, maar ek doen dit elke dag en ek sien dit elke dag en dis net hoe se werk. Kyk hier tog. Gelukkig is al daai emerald ingeval. Ek dink as dan nie. So maar kyk môreoggend Ek weet as daar nog is. As dan nou of daar nog bygekom het. Of daar Dalk raak sy rustiger. Dalk is daar môre 90 al te saam. Dit gaan net moeilik wees om te tel. Dis nie so skape wat jy Skuif tel jy al die daai bene het julle deur 4. Ja. Ja, dis maar hy sal 'n bietjie stukker. Dis nie liewer. Ja. Maar kyk hoe gebruik. Kyk. Hier dan. Ja. Agter sien. Daai goedjies is reg gehad. Maar ek sal daai nou eens ook Daai week week oud. week oud. Maar al die Dit was ek die kangaroo maar die ons is. pofadders en die kobras teel in dieselfde maand. Jy kyk gou hier. Dan werk op beweeg. Soos jy beweeg gaan hy agter sien hy niks nie. Net voor. Six lyke. Delies toe. Delico's toe. Nothing stick like a delico salami stick. Jy moet dit nou sê. As jy kan sê dan kan jy een van die kry. O, oh, Amelie, dis jou gunsteling. Delico stick. Nothing sticks like a delico salami stick, né? Aangesien ek nou 8 slange hier vang. Nothing stick like a delico salami stick. Dankie man. Amelie. Is jy naar of hou jy nie van slange nie? Ek hou nie van so. Pa en ma. Ag, dankie. Dankie, julle. Baie dankie. Delico. Jessie, my. Hierdie is oulik hoor. Ja. Oulik, nee. Nee, ek wil nie hê nie, maar ek dink hulle is baie oulik.